Bring die bokke. There's a dream I feel so red, so real. All the world in union, the world as one. En Dr. Craven ook asseblief, groot asseblief. Rugby is belangriker as geld. Goeienaand en mooi loop. Nag ou grote. Welkom julle. Welkom hier so by Waar dit seer is. In seer is. Is die Troskie sissies, die En ons- tities. En ons het takeover. Ons gaan so 'n bietjie by Lombard en by Tiaan hoor wat gaan aan. Hoekom is hulle rugby experts? Ons gaan ons ignorance 'n bietjie hierso vir die wêreld uitsit en uitvind of ons enigiets weet van rugby af, want ek dink ek weet, maar ek dink ek weet dalk miskien niks nie. Ek weet niks nie. Ja. Ek Nee, wil jy graag doen nie. weet. Ek Jy wil doen graag nie. weet. Ek is Ja, baie nuuskierig, ja, ja. maar ek weet niks. Okay, awesome. Dit Ja. is baie cool. Ek's baie excited. Die lekker ding is van hierdie wat ons try doen het, is ons probeer ietsie interessant bring. Daar's nie rugby hierdie naweekie. So wat beter as 'n paar beautiful babies wat chat oor die dinge van die lewe. Ja, baie dankie. Dankie dat julle hier is. Dankie dat julle die tyd gemaak het en baie dankie aan Ramon dat hy julle afgestaan het vir ons vanaand. Die legende loop dat elke liewe ou wat met Charlie Hofmeyer was, verlief was op julle. So en hy weet ook nie eintlik wat se een nie. So hy kan julle ook nie uitken nie. Ja, baie welkom op ons show. Ek het nog 'n legende gehoor nie. Ja, It's good to know. Ja, daar was 'n paar ander, maar okay. I'll stick with that one. I'll take it. Nee, dankie. Ek dink die gedagte het maar gekom. Ons was so 'n bietjie aan die gesels gewees en toe het Lia vir my gevra, maar wat beteken dit as jy die bal vorentoe laat val? En daardie gesprek gekom en nou is ons hier en hier's 'n paar rugby vrae, hier's 'n paar glad nie rugby vrae nie. Die show is julle sin, die vloer is julle sin. The show must go on. Ek wil begin by die rugbybal. Want ek verstaan nie hoe dit 'n bal genoem word nie, want hy's glad hier rond nie. Soos is die shape van die rugbybal maar Wie sê 'n bal is rond? I've checked. Ek het gaan seker maak nou wat die tegniese term is en daai is meer soos 'n pit. My enigste antwoord op dit is ja. Ek weet nie, dis 'n goeie vraag. Ek weet Hoekom glad is die nie. rugbybal die shape wat dit is? Is dit om die band? Aerodynamics, neem ek aan. Aerodynamics, vir jy kan nie pas Ek het nou lekker al is. gewonder, is dit soos om hom beter te vang? Is dit om die game meer interessant te maak want jy weet nie waartoe hy hop nie? Dis waar, dis soos 'n kong. Jy weet 'n hond se toy, daai kongs. Ja. Ja, as jy hom hop, want hy die corners, jy weet nie waartoe hy gaan nie. So die honde is very entertained. So hulle moet nog En dis opgesom rugby. Die That's bal our- word enige kant. Ja, that's our theory. Ja, letterlik die grootste een punt is it's the bounce of the rugby ball. Partykeer gaan dit vir jou, Regtig? partykeer gaan dit teen jou. Ja, so, So dis 'n ding. dit is 'n ding, ja. Oh wow. Ek het net gewonder, Regtig? hè? Good Okay, so question. that isn't Baie bad. goeie Ek vraag. Jy het I nou did bietjie doubt die it. bal is rond, maar dit is 'n voetbalbal is ook Ja. nie so, Ja. ek weet nie. Maar Ja, ja. goeie vraag. Ek gaan so 'n bietjie gaan navorsing doen oor die geskiedenis van Lombard die sal ook gaan rugbybal. oplees. Ja, maar ek Google ek net dink nou reg, oor Lommies, moenie wat is verkeerde 'n goed bal? Google nie. Ja, Okay. Google die regte goed as jy vra wat is 'n bal. Ja, why is it not round? Ja. Nee, en ek wonder ook soos ek wonder hoekom die ref soveel kleiner is as almal anders. Want sy groter was het hy gespeel. Dis wat Simon gesê het. Ek voel Maar baie nou goed oor Shirley myself. is al die groot ouens Want kan hy nie het rugby passion. speel hê. Ja. En die knowledge. Maar like baie die van hulle het fisiek. gespeel en hulle was 10-10-1 of gewoonlik was hulle fly halves en hulle hou nie van die kontak nie, so dis hoekom hulle opgehou speel het en dan word hulle refs. Sien? Maak Maak sin. sin. So daar is mans wat nie van die kontak hou nie. Ja, it's the intellectuals Definitief. of rugby, I guess. Dit is nee, die ek want een van my vrae was soos hoekom 'n Gewoonlik kontak- scrum-offs, gewoonlik fly-offs en gewoonlik vleuels. Kan maar nie van is dit hoekom hulle so vinnig is, hulle vermy dit. Ah. en daar's 'n Maak sin. Wat is faf? Scrum. Wow. Hy is 'n uitsondering. Hy is 'n Okay, uitsondering. okay, Ou okay. Faffie, ons het jou. Julle moet gou-gou begin met my nie. As ons nou soos na die rugby squad kyk, dis 15 mense. Jy het jou voorste en dan het jy die wat aan die kant is en dan het jy die wat nou in die agtergrond hang. Hoe werk daai struktuur? Gaan ons 'n vinnige overview gee van elke Asseblief. posisie. Laat ons dit net in die begin uit Ja, die pad mansplain. uitkry. Gaan ons gaan mansplain. Ja, jy gaan Ja, agter. love that. Ek was nog nooit so bly dat iemand gaan mansplain. Ek sal die ware goed doen, gooi jy die kante in. Ek dink kom ja, eenvoudig 1 tot 3 voorry, jou stutte en jou hakker, jou Dis 'n hakker. groot ouens. Groot ouens, stewige ouens, die vrieskaste wat daar En hulle voor het sak. ander Is dit die- tokse, hulle tokse het groter spikes. Gewoonlik ja. Is dit die bomb squad? Nee, Ja. die bomb squad, ons kom by die bomb squad kom van die bankie af. Okay. So ons begin 1 tot sê 1 en 3 stutte voorry. 2 is jou hakke, die hoeke. Moet dit nie vir my dis nie 2 nie, wat So is ek die moet nie woord? vir hom vra hoeveel hy. Ja, exactly. Moet net vir hom vra nie. Hy kan reguit ingooi wel. En dan kry jy agter hulle 4 en 5 is die slotte, is die lang manne, is die ebens van die game. Lood. En as ek praat van die ebens, ja, size maar lente, lente is als. Okay. En dan kry jy jou 6 7 flanke aan die kante, jou wil ek sê jou die beste tipe rugby spelers wat daar is. Persoonlik vir my lommies, druk jou kop in. Dis die beste rugby Sê spelers. gou weer Nee. watse posisies het julle gespeel toe julle rugby gespeel het? 8. Ja, 7 8. Okay. En dan kry jy jou 8, jou agste man, jou Dwayne van Meulens Dis in die die wêreld. beste posisie. Gewoonlik die kaptein. Ja, dit is die beste. Hy is die koneksie tussen voor en agter. So hy moet bietjie iets van alles kan doen. Hoekom- Fisies robust en hy moet So hy bietjie amper kan soos die speel. quarterback. Is dit hoekom hy Ja. gewoonlik die kaptein Ja, is? maar Dis die 10. Dis meer die ah, quarterback. Debatable. Dit hang maar baie af van span tot span en dan kry jy nou jou scrum af, jou Faffie van die dag. Oh, fuck. Hy is die koneksie van die scrum na die agterlyn toe. Hy moet vinnige bal gee. Gewoonlik hy 'n kan korterige mannetjie wat kan skop Okay. en flinkvoetig is. Dan kry jy jou Temperament. Hy's gewoonlik Jack Russell. Jack Russell. Dis Ja. ook 'n jou 10 is jou general. Hy beheer alles. Wie is ons team? Manie Libbok. Gewoonlik Of Andre Pollard. Ah, Maar Is Manie nou Libbok. iemand wat hulle sal En ken. as hy beheer alles hoe Hy score die shots van die play, so hy is soos, "Ey, jou vet volk, kom staan nie." Hardloop hier in iemand vas. Hy is En die dan- manager. Ja, basies. ja, hy beheer hoe die spel So gaan. hy bepaal voor bepaal hy right boys kom uit voor ons van die bal op of hy bepaal ek kry die bal en ek stuur hom wyd, ek paas links regs, skiep Of paas ek naby, skop nou of daar. ek skop agter in die hoekie in of ek skop reguit in die lug op of ek drop goal. O, so hy bepaal die plan. Ja. Hy bepaal jou loskakel Hy is is 'n die bitter general. belangrike posisie en hy moet die ou wees wat voel asof hy die meeste tyd op sy hande het. Want hy moet Ekskuus, ek het nou nog gevra op my hand in die lug. ja. Mani, op die Springbokspan, ek ken nou nog eers hierdie hele skwadie. Ons het Saterdag weer gekyk. Hy's jonk Ja. Hy is so oud soos ons. So oud soos ons. 26. I like En hy- you, to be honest. en hy bepaal. I like, ja, nothing against O, you. ek het hom soos 20. Ek het ook gedink hy is soos 21 maybe. Okay, nee, 26 dan kan jy dalk die spel bepaal. 20 nee. Ja. Ek weet nog nie Mani is of ja, hy is jy 25, 26, maar hy is relatief jonk in bokterme. Hy het nou ek dink miskien al 10 caps vir die bokke. As dit so baie is, Ja. hy het nie baie nie. Nie baie Ons kan nie. dit So hy- fact check. Ja, Ja, hy het nie Joe baie Rogan kan dit gou ervaring vir ons gaan opsoek. Ja, hy's baie onervare. En dis die ding van die World Cup is ons nommer 1 fly-half is beseer en Mani is half die next up and coming kid wat verskriklike goeie vorm gehad het die laaste jaar. Maar nie baie mense het hom geback nie en nou is hy die enigste ou, hy is ons almal se hoop. So Ja. So is ons ja. Sorry, on nommer 1 fly is Chase Kobe. Wie is hy? Nee, hy is op die vleuel, maar ek sal nou daarby kom. Nommer 1 is Andre Pollard. So die manne van die Parel, hulle sal hom ken, die tannies van die Parel, hulle almal ken hom. Dan skuif ons uit buite of centers toe. So jou centers 12, 13. Hulle is gewoonlik die ou wat die vleuels moet wegsit en die bal moet opvat vorentoe. En dan kry jy jou vleuels op die punte wat die Cheslin is, die Kurtley Arends, die Mapimpi, Die glibberige ouetjie. glibberige vinnige manne op die punte en dan heel agter is ook 'n playmaker. So kom ek sê amper 'n 10.2 of hy is soos jou tweede 10 op die veld. Hy moet agterbeheer as iemand op hom skop, moet hy die bal kan vang en hy moet die bal vir hulle kan terugsit of ons ouens kan wegsit. Baie goed op verdediging wees en hy moet ook kan obviously skop. So in kort, julle kan na die tyd luister en dan kan julle mooi verstaan wat aangaan in die game. Okay. Sien soos Ja, hy- so voorspelers, agterspelers, Belangrike posisies 8, 9 en 10, miskien 15 ook. 15. Ja, jou En die moeilikste jou posisie in ruggraat. rugby. 2 2 2 8 9 10 15. So dis die middel. En dan die moeilikste posisie in rugby is 13. Ja. Maar dit is baie kompleks. Ons sal vir julle dalk op 'n Okay, tweede wie is ons episode. 13? Man. Man kan jou aan my speseer anders Jessie Kriel en Kainan Moody het hierdie naweek die eerste keer begin en hy het baie goed gedaan. Kainan Moody is wel 20 jaar oud. So Ja, hy hy is het 2 jaar 20. terug nog rugby gespeel O, vir wag, Boland nee, Landbou. ek het aan hom gedink, Moody, nie Mani nie. Kainan Moody is die okay. Perfect. Maar hy is 20. Hy is 20. Hy is jong. Ja, hy is hy is baie bitter jong. jong. Hy is nog Dis crazy. Ja, hy het op 19 al die eerste keer vir die Bokke gespeel. Dis belaglik. Dis baie cool. Dit is Hy is baie Is hy goed. gebou soos 'n 30 jaar? Hy is nee, Hy is lanky. Hy is so lanky. Hy is nie so 'n fris ou nie. Soos hy's very athletic. Maar hy is ook nog nie verskriklik maar nie, maar ek moet sê as jy genoeg skill het om vir die Bokke te kan speel is een ding, maar om physically mature te wees om dit te kan doen is 'n next. Ja, soos om jou, vir my is dit net soos om daai pressure te kan hanteer as jy op daai veld uitstap en al daai Sorry. mense kyk vir jou. Lombard sê Lombard sê okay. besig om 'n stuk popcorn te check. Hy is okay. Nee, so nou eintlik so Ek dink bietjie jy nou genoeg. Flavoring is awesome. Dis LZ se spicing, sy gooi hom. Ja, so ek doen. Salt and vinegar, she likes it spicy. So julle verstaan nou rugby 100%. Ja, nee, ek's reg. Ek's Nee, reg. ek was baie So betrokke. hoe werk die World Cup? So die hele wêreld. Kom by mekaar en dan Ja, ek dink is soos hoeveel games? Ek weet hulle is is daar qualifying games? Ja, ja, so jou top 4. 16, so dis 16 spanne wat nou die toernooi. Wie kwalifiseer outomaties? Dis 4 top pools 2. van 4, so dis top 16. Dis nou is ek sommer te mekaar. Ja, nou weet ek ook nie meer nie. Maar in elk geval daar's op jou rankings kwalifiseer jy, so die ouens wat ek dink in die quarterfinals vir die vorige World Cup, as jy quarterfinals maak, kwalifiseer jy outomaties vir die volgende een. En dan het hulle altyd 'n paar slots vir sê nou maar 'n Suid-Amerika en 'n ekstra Europese span om te kwalifiseer en 'n ekstra Afrika span wat Namibië is ons ekstra Afrika span. So dan het hulle verskillende toernooie deur die loop van die 4 jaar siklus tot die volgende So World hulle Cup. probeer all inclusive wees. Ja, Hulle probeer dit vir die probeer alle kleiner maniere. lande spasie gee om in. Ek dink ons grootste moeilikheid is as ek inclusivity kan kom in terme van spanne of gedeeltes van die wêreld is ons Pacific Islands, die Fiji, die Samoa, die Tonga, hulle kort finansies. Hulle het die beste spelers in die wêreld in terme van atlete, Groot ouens. groot ouens, vinnige ouens. Hardloop op sand. Ja. En Ja. so hulle dit daar's 'n groot deel. Ek dink hulle is al baie kompeterend, maar hulle is die soos hulle kort bietjie finansies om hulle struktuur op te tel. En dan kyk jy selfs na Namibië wat 'n verrassing of twee kan doen en dan ander spanne wat ek dink baie potensiaal het is 'n Georgia wat ook gekwalifiseer het vir die World Cup. Hulle is Waar is Georgia? Georgia is Ou daar Oostblokland. tussen Europa en Rusland. Rusland. Ou Oostblokland. Ek dink dis is 'n tyd in Amerika, dit is US ook. ook. Okay, hoe is hy? US is ook 'n Ja, groot dat underdog, maar US het nie gekwalifiseer vir hierdie wêreldbeker nie. Spanje, Roemenië het hulle eintlik uitgeskakel. Ja. Oh wow. So is iemand hulle toe maar. Maar As dat ek, maar so. my broer is daar in Denemarke en hulle gaan nou die 8ste, die naweek van die 8ste, is dit Ierland en Suid-Afrika en Engeland en Skotland. Skotland. Wat dis 2 games. Wallis, Engeland Wallis. Ja, ek Is dink dit Engeland Wallis, Wallis? ja. Ja, okay. Ek weet nie wat is daai. En ja, Engelse en hy liedjie. gaan saam met 'n Engelsman, so hulle gaan elkeen die game gekyk en hy is so bloody excited. Ja. Ek's jaloers. Ek is ook jaloers. Ek dink dis die hoofeind van hierdie podcast is dat ons soveel fame kry dat daar 'n corporation gaan en sê ons soek julle daar om live vir ons te report. Ek dink dis 'n great Julle sal 'n idee. great job doen. Julle sal 'n beter job doen as die ouens wat die naweek in soos halftyd moes Het jy dit record. Ons gesien? het so gelag. Okay, het hulle dit Hulle was so Nee, ek het dit nie shell-shocked gesien nie. toe die kamera op hulle kom en hulle sit net so hulle oogies het net so Ek gegaan. dink dit was Okay, maar miskien kan 'n ons- technical glitch en ek dink julle twee sal soveel beter Soveel doen. beter. Kan Maar ons hulle in was ons kontrak inskryf by SuperSport dat ons moet 3 of 4 brandies drink voordat ons op die kamera verskyn? Ja, Ek dink anders dit dan gaan mag groot het dalk impak hê. Ons mag dalk dieselfde lyk, ja. Net vir ja. Expectations hou wat dit is. Ja, maar dan ja. ook na games soos daai game, almal was so bietjie soos Ek moet sê, like dit was insane. Ja, Kan dit jy het sê nog wel nooit dan van tevore ook, gebeur nie. Ja, jy kan nie net begin en sing. Hawana Metu. Sê weer. En dit was so mooi geweest te sien ek Lies hierdie interview na die tyd gedoen het en Mense gil net. En dit is in Engeland. Daar's soveel Suid-Afrikaners. Daar's te veel Suid-Afrikaners in Engeland. Maar op Sia se punt, as jy 'n video ding of enige interview van Sia kyk, sê maar 5 jaar terug voor die World Cup, 'n jaar voor hy kaptein geword het, 6 jaar terug. Hy kan amper lyk amper of hy nie partykeer Engels kan praat nie. Soos belaglik die maturity, die groei, die alles wat hy gehad het in die laaste paar jaar is verskriklik. Ek haal my hoed elke dag af vir daai ou. En kritiek wat hy deurgeloop het is Ja, en verskriklik. en hy het ewe skielik al hierdie attention gekry. Hy het gegaan van soos 'n rugby speler tot hier's al die aandag van wêreld rugby is op jou. Al die En nou sê verwagtinge. As jy laat rugby het hom 'n god genoem. Ooh. Ja. Ek dink ook dit moet moeilik wees, want daar's wel hierdie ding met al die kwotas en die goeters in die rugby waar o, dis ons BEE kaptein, jy weet, en he really stepped up to the plate. Soos hy Nee, hy hy is is for sure. hy het Hy is 'n ongelooflik true goed leader gedoen. en jy kan ook sien, soos ek wat nie eens rugby ken nie. Ek kyk as ek 'n game kyk, Nee, ek ken as net jy 'n gesien, klein ja. bietjie as jy 'n klein bietjie net aandag gee, kan jy sien he's the step before the try so baie. Daai enetjie wat net voor dit is, like hy's amper asof hy almal net so 'n hupstootjie Sy gee. hype en he's sy ek stem 100% saam. Hy Ek is love. so Ek is verlief op Siya Kolisi. As jy nou Tensy was van Rachel. kleur vergeet, ek dink jy kan baie parallelle trek met hom en John Smit voor 2007 se World Cup. John Smit was nie ons beste speler nie, waar Sia dink ek is. John Smit was nie ons beste haker nie, hy was nie ons beste stut nie en hy was glad nie ons beste haker nie, so dat hulle hom geskuif het stut toe, laat hy stut speel. Maar sy presence wat hy het van die veld af op die veld as kaptein, hy het ons World Cup laat wen. Hy het ons gehelp en hulle het hom gekies deur als Bismarck het hom uitgespeel bakker. En hulle het 'n plek gemaak vir hom in die span en ek dink sonder dat ons dit eers hoef te doen vir Sia, ek bedoel, skeur sy ACL, 4 maande later speel hy toetsrugby. ACL is wat 9, 12 maande wat jy Minimum uitsit. 6, so dit is soos die minimum recovery. Ja, 4,5 maande toe speel hy Kyk jy maar, toetsrugby. hy het fisios wat ons nie het nie, nê. En Hulle soos Lombard fisios laas jaar stem beweer cell. het stemcel plant. Stem cell treatment. Hy doen. Rare. Seker, ek weet nie, dis non-factual, dis nou moenie vir my luister nie, IRB, los hom uit. Performance enhancing drugs. Ek hoop hulle Dit kan wat baie ook al goed hulle wees. nodig het, het dit gewerk. Moet hom nie toets nie, A gaan hom human nie growth toets nie. hormone, do it. Jy laat sekere mense gly. Dis soos Massive. hulle het vir Lance Armstrong gevang en gesê hy het gedope die hele tyd, eers na die tyd. So as hulle hom wil vang, as hy iets sketchy gedoen het, vang hom later. Dat ons klaar die World Cup Gee hom 'n gewen. kans. Gee hom net 'n Kan kans. hulle dan die beker terugvat? Nee. Nee. Want wat van die ander res van die span? Nee, hulle kan nie span Ek sport. voel dit sal onregverdig wees. Ja. Nou Lia, het jy nie enige spesifieke vrae wat jy vir Lombard wil vra nie? Vir Lombard spesifiek. Ek voel asof jy iets in gedagte het. Lombard, ek het jou nie regtig opgesom as 'n boytjie nie, nê, maar jy sit jy het nou soos 'n rugby podcast en 'n brandewyn en jy spice jou eie popcorn It's like a big boy. En is rooiwyn pas. met flippin lekker spice. Soos waar het rugby vir jou begin? Dis Toe ek klein was. Toe ek baie klein was. Nee, dit is ek dink ek het 'n rugby brein. Ek het relatief vroegerig besef ek hou nie so baie van kontak hier. O, So toe besluit ek ek praat eerder. jy praat eerder. Ek praat eerder oor rugby. Kan nie ref nie, ons gaan nou maar ons gaan Ek kan nie nou ref nie, ek chat. coach. Ek coach eerder. So ek Ek kan jou sien as 'n coach, for sure. Ja, so dit was my eerste plan voordat ek werk gekry het in Ceres, was my plan om Frankryk, Japan toe te gaan om te gaan Engels gee en rugby coach. Dit was my plan. Dit was Jy my sê kon soos 'n solid bydrae gemaak het. Hoekom het jy nie dit gedoen nie? Ja, want Nou maak hy solid bydrae aan Ceres. Ja, ek verkoop eerder vrugte. Dis die play. Nee, so ek weet nie, dis maar altyd my sport is my liefde. So rugby nie rugby spesifiek hier, dis nou Rugby World Cup, so ons praat nou oor Rugby World Cup. Cricket World Cup kom, dan dis waar my hart lê. 'n Bietjie kriekie. Olympics. Maar nee, ek love sport. So dit is maar waar hierdie kom. Ek wil by julle ietsie anders hoor, nê. Soos vir my is rugby die naaste wat mens kom aan soos modern day warfare sonder die bomme en die ander. Dis soos twee lande en die mense is emosioneel en hulle back dit en Mense is soos emosioneel geheg hieraan en daai ouens stap op die veld en daar's so baie testosteroon en emosies. Soos, hoe dun is daai lyn tussen soos hardspeel en vuiste swaai? Goeie vraag. Ek dink 'n groot ding van dit is, okay, so testosteroon speel 'n groot rol. So adrenalien en testosteroon. So adrenalien is die ding met die ouens, soos jou lyf is na die tyd baie seer, maar jy is in die oomblik is dit, tensy nou iets groot fout gaan. Dit dis maar you go with it. En dan obviously testosteroon is daai, "Oh, ek gaan jou, ek is sterker en groter." Dis wat Eben het. Ja, maar verstaan die Ek ouens. is groter en sterker en jy gaan vir my luister. Ja, maar En nogals kwaai. Maar ek dink die coolste ding van rugby is na die tyd is dit almal kom saam in die kleedkamer en drink biertjies. En Soos al twee spanne. Reg. Reg. So dis 'n groot ding. Cool. Ek het nie dit I gedoen. would not have thought. Dit is dis rugby is one of the most non-gentleman gentleman games. Ja, hooligans Dit maak game sin. played by Ja, gentlemen. dit maak sin. Ja. So die groot ding is jy drink na die tyd 'n bier saam met almal. Dit gaan oor die kameraderie. Daar's 'n rugby span, die Barbarians. So hulle maak dit Rugby uit club. 'n rugby klub, maar hulle maak dit uit klomp ouens van reg oor die wêreld af. Dan speel hulle teen internasionale spanne. So hulle sal teen Engeland of teen Suid-Afrika of whatever sal hulle speel. En Is as hulle amateurs of is dit Nee. Dis professionele ouens, hulle is so sê nou maar drie ouens van Fiji, twee ouens van Suid-Afrika en dit elke jaar is dit anders. Ja. So hulle kies hulle specifically Ja, for their en die barbarianism. coach wissel ook elke keer. So dis elke keer is er nou maar 'n ander coach en hy besluit wie hy kies en dan speel jy in jou klub, soos jou klub sokkies. So ek speel vir Tikkies, dan speel ek met my Tikkies kouse. Verstaan, dit is ja. Maar nou, teen wie speel die Barbarians? Teen Engeland of teen Suid-Afrika of teen Nieu-Seeland. Ek dink ons het al van daai games gekyk saam met Walter. Ek het gedog dit was Ek het soos 'n gedog state dit is in Australië of iets. Ja, ek het ook heel moontlik dit gedink. Maar ja, dis die cool ding, die week voor die tyd oefen jy minimaal en jy drink maksimaal en dit is hoe dit gaan. Dit is so half the old way of doing rugby voor dit professioneel was. Die ouens hulle Party. gaan balls to the wall en dit is net lekker. En Party. Doen 'n paar lynstaande en dan speel jy. En dan baie keer verbaas hulle 'n seasoned internasionale span wat jy het nou al heel seisoen gespeel, jy ken jou mense, jy ken jou lynstaancalls, die ouens wat net gaan jol en dit geniet. Ja, hulle wen. Hulle wen. With Sê nou maar hulle wen nie attitude, ja. 80% van die keer nie, maar hulle wen sien maar 20-30% van die keer teen 'n professionele span wat jarelank saam speel. So dis massive. Ja, en hulle ken mekaar Baie lekker om so te goed, kyk. hè. So ja, the spirit of rugby is die groot ding wat vir my baie cool is. Dis 'n Oh, baie hoe cool gereeld gebeur dit, die So Barbarians? twee keer 'n jaar, een, twee keer 'n jaar. Ja. Gewoonlik Hulle het nou nou die dag weer gespeel. toe November se tyd is dit en dan het hulle nou actually vir die World Cup ook al maak. Oh, Nou, nice. week terug. Maar die moeilikheid is dit word nie altyd uitgesaai in Suid-Afrika noodwendig nie. Dit is meeste as dit groot game is, ja, maar nie altyd nie. Sê nou maar Fiji of so, dan sal hulle dit nie uitsaai nie. Is dit net soos goeie gees of is daar party mense wat soos kwaad is vir mekaar? Soos wat kwaad bly, wat soos Kan wees. Daar's altyd. Dit is ons individue is so die idee is laat dit goeie gees bly en los dit op die veld, maar daar kan ons obviously iets Maar oorspoel. daar's, ek wil amper sê As jy hierdie ou se ma die hele tyd chirp en hy is nie happy dat jy sy ma chirp nie. Dan sê hy vir jou, asseblief hou op my ma Maar jy chirp. gaan nou nooit En hy sê nee, jou ma se jou ma se. Dan gaan hy sê, ek het jou so mooi gevra, deksels, nou is ek klaar. So dit kan ook 'n Nee, ek dink oor die algemeen is dit voor die kamera baie subtle. Jy gaan dit nie sommer agterkom nie. Die ouens sal nou aanskud en hulle sal 'n bier drink en hulle sal soos voor die kamera wees, maar dis baie min in rugby wat jy voor die kamera sien daar's 'n moerse feud tussen die ouens. Waar in sokker is dit soos Roy Keane weier om Drama. daai kaptein se hand te skud en hy stap er verby hom. Verstaan, dit is baie meer dramaties en so. Maar rugby is nie so nie. So daar's niks legendary feuds. Dis amper asof dit so As jy gaan bietjie soek, aan sal jou jy man kry. wees vat as jy vas. As jy goed sal jy kry, maar of soek sal jy kry. Ja, Ek is ek nie weet bewus nie van van iets. enigiets nie. Sien, dis lekker. Ek hou daarvan dat dit is nie 'n soos wat jy sê, daai sokkermentaliteit is super dramaties nie. En dis ook wat ek love van rugby is daai feit dat die ouens gaan uit. Hulle kry al daai energie uit, al daai vibes, testosterone vibes uit daarso and they walk off better people in my opinion. Ek You're a gentleman. all for rugby players. Schalk Burger het hierdie week in 'n interview gesê, hy en Jerry Collins, as julle wil kan julle na die tyd Google, ek sal julle 'n paar video's wys. Jerry Collins was 'n physical specimen en soos belaglik aggressief en hard, net klip fokker hard. En Dwayne, ag, Schalk Burger aan ons kant weer presies, hy was ons enforcer geweest. En hulle twee op die veld het mekaar, hy het gesê in 'n quote hom, hy het gesê, "We trying to rip each other's heads off." En dan na die tyd is dit soos beste pelle, ruil truie Ruiltruie. uit en drink 'n bier en kuier. En Schalk Burger het actually 'n paar verskriklike snaakse stories waar hy en John de Villiers in Nieu-Seeland na die tyd gekuier het en nie hulle pad kon terugkry na hulle hotel toe nie, saam met Nieu-Seelanders. So dit is actually flippin lekker Dis om te baie luister. gees. Dis wat dit baie cool maak. Is die Die camaraderie. Die camaraderie. So dit is barbaric. Ek dink die enigste persoon wat van die veld af 'n moeilike kant Patrick Reed. Nee, van die rugbyveld af 'n tawwe tyd het met 'n rugby speler is Anlia Star of Anlia Etzebeth, want dis Eben Etzebeth se vrou en kyk hoe lyk sy. Ek dink nie sy kla nie. Dommer. Ek dink sy is een van die gelukkigste vrouens. Afval. Hi Eben. Ja. I wouldn't mind. Dink julle Nie regtig verskriklik baie om eerlik te wees. Maar ek het vandag 'n Maar waar is die manne? Onthou jy? Oh, ja, en dis waar ons vir AZ inbring. Ons O, rekord ons weer. Ons cancel cut, wat noem mens die Is dit wat is my die korrekte enigste beskrywing? Sy is ons Sy is ons cancel adviseur, Julle, seker sy te is maak ons word nie gecancel nie. enforcer. So, Like, let's en just be honest. en Sy is enforcer. ons vrou nou. So ons gaan vir AZ inbring op daai vorige segment, maar baie dankie Zetta, dankie dat Vorige jy hier is. segment dink ek ek gaan air nie, to be honest. Well, let's see. Ons keep it as natural as possible. Ja, julle gaan almal lief, julle gaan vinnig lief raak vir Lombard, hoor. Dis maar net Terwyl ons op Make him viral, vat my World Cup. Dis al wat ek sê. Ja, ons plan is om, ek bedoel, ons het wat 158 followers. Die plan is om aandag te trek, is Die dit? plan, dit dis shock vir ek bedoel dit nie. Doen dit nie. Dis wat Spanje se sokkerbaas ook gesê het en nou is hy suspended, né? Big facts. Wat is julle opinie? Kom ek spring sommer glad hier voorbereid vir dit nie, maar wat gebeur het, ek weet nie of julle bewus is van die sokker vroue wêreldbeker finaal wat toe hulle die medaljes oorhandig het nie, toe het Spanje het gewen, eerste keer ooit wat hulle vroue die wêreldbeker wen. En toe het hulle sokkerfederasie se baas of CEO, wat ook al jy hom wil noem, president, hy het toe die medaljes oorhandig vir die vroue spelers van Spanje en hy het hulle almal gedruk en gesoen en so en hy het die een speler wat toevallig een van die beste spelers in die wêreld is, het hy op die mond gesoen. En hulle het gecelebrate, almal was bly en hy is vandag, soos ons hier praat, gesuspend vir sexual harassment. Vir sexual harassment. Ja. Okay, so let's take So, culture into Dalk moet ek Maar net eers gou meer feite bygee. So wat gebeur het is ook toe kom hy uit en sê dit was consensual en dit was soos die ou en als en toe die girl Part of celebration. Dit part was of celebration en als toe kom die girl uit. Toe sê sy dit was nie consensual nie. Soos ek het nooit vir hom gesê kom Sy het actually na die game gesê dit was in the moment en toe na soos 'n dag of twee of drie of in die week na die tyd toe sê sy it wasn't consensual. En hy beklei verskriklik teen dit en ek dink van die goed wat hy gedoen het tot dusver is nie iets wat 'n president van enige unie moet doen nie. En sy ma het actually haarself in 'n badkamer toegesluit en op 'n hunger strike gegaan in protes teen hoe hulle haar seun hanteer. So massive stories in die wêreld, maar dis nou dalk 'n bietjie onregverdig vir julle om te vra in terme van as julle nou nie die video gesien het hoe dit gebeur het nie, Ek maar dink miskien is dit 'n goeie ding, want mense kan nie regtig soos 'n opinie hê behalwe soos jou elke dag se ervaring daaromtrent nie, right? Maar nou die speler wat nou beter is as die res, is hy toevallig 'n bietjie mooier as die res? Nee, ek sou nie so sê nie. Nee. Maar nie dat sy dat daar sy's nog steeds sag op Sy's die top oog. 5%. Ja. Nee, sy's nog steeds sag op die oog. In die global populasie. Sy's 'n mooi vrou. Dis sy's 'n atleet. So Nou, sy's Frans word gereeld op die spot geplaas in so 'n situasie waar jy die crowd is en jou reaksie gaan nou maak of breek hierdie groot oomblik, waar eintlik wat hy maar moes gedoen het, was om vir haar dieselfde te hanteer as almal anderste. Want hulle het die game gewen. Soos raai, dit sou die slim ding gewees het van hom af en die regverdige ding. Want hy sit haar dadelik in 'n posisie waar haar reaksie nou op wat hy nou gedoen het, whether sy dit nou wou gehad het of nie, bepaal hoe hierdie hele global ding gaan afspeel. Het sy sexual harassment charges teen hom gebring na die tyd? Nee, die Unie het Ja, so sy het die persoonlike. mense- Ja. Maar ek voel dis 'n persoonlike ding, soos as sy nie die sexual harassment charges gebring het nie, jy kan nie namens iemand anders sê o, jy het hulle sexually harassed. Ek dink sy het uitgekom, oh, ek sal nie Wat vir my net, ja, hy was dom in vandag se tyd om so iets eers te probeer doen. Miskien 'n kultuurding, I don't know. Maar hy het 'n paar van die spelers, hulle het almal gespring en bly mekaar gedruk en hy het hulle op die wang gesoen en hulle het hom op die wang Maar gesoen. so, en dit het was nie 'n- soos 'n rytjie, hy beweeg af in die ry en almal kry. En almal het verby hom gestap en hy het soos party het soos gespring en party was bly en party het hy gesoen en ander nie en toe het hy haar nou so op die kop vasgehou en haar gesoen en selle soos hy het nie teruggekeer of geruk in die En oomblik ook nie. ander ding, ken hulle mekaar. In 'n Want is dit professionele nou soos hoedanigheid, ek weet pelle nou nie en van dis child of ek weet nie van in 'n private hoedanigheid nie, maar sy het publicly na die tyd, nie na die game nie, die interviews na die game was sy fine. Sy het gesê dit is spur of the moment en toe 'n week na die tyd het sy gesê sy was ongemaklik en dit was nie vir haar lekker nie en ek weet nie wat als nie. Which maybe is true. Hy het die fout gemaak. Ek dink in vandag se tyd moet nie so iets doen Maar nie. julle sê ook dis nie die eerste keer. Wat hy Soos dit jy, doen. het jy nie nou gesê daar's Nee, dit was net 'n Nog klomp goed spelers wat gewees gebeur. wat opgestap het, die hele span, die hele squad het Julle, opgestap. maar nou moet ek ook vir julle sê, pre-COVID, soen my op my mond. Post-COVID, maybe not so much. Eh? Soos, Ja, ek weet the nie, dis world 'n has changed. Maar ek moet sê, selfs uit my persoonlike ervaring uit wat nou totaal en al so ver weg is van hierdie girl se ervaring af. wat se Maar soos as my tannie my op die mond wil soen, dan is ek soos, "O, dis is my wangetjie." Verstaan? Ek wil nie. So ek kan dink en dit is familie in 'n private setting. Daai is op 'n global stage op die ding en soos wat jy net nou gesê het, so sê maar nou haar reaksie bepaal die situasie. So as sy daar kom en sê, "Wat? Nee." Dan belemmer dit amper die hele En celebration. dit vat haar En hele So span se celebration sy weg, gaan nou ja. net met dit en dit is daai en jy's op 'n adrenaline high The en dan ultimate na die tyd high, op ja. refleksie dan dink jy, hoor hierdie man wat kom ons sê hierdie non-binary person, so die rasse is irrelevant want dit gaan al twee kante toe. Jy bedoel seksualiteit. Die seksueel nou Rasse is hier. And we're back. Shit. Ek bedoel seksualiteit. Ek Ja, is met ekskuus. jou. Ek hoor wat jy sê. Ek verstaan wat jy bedoel. Maar verstaan toe sy na die tyd toe haar hype afkom en soos die die hype realiteit. vlak afkom en die realiteit inskop en As sy jy dit sien hierso review, is 'n ja. foto en sy sê, weet jy wat, ek is eintlik ongemaklik met dit. En sy het seker nie uitgekom en gesê wat fuck hierdie ou nie. Sy het seker uitgekom en gesê ja, asseblief nie hulle het haar weer in 'n interview gevra en sy sê ja, dit is nie gemaklik nie. Ek bedoel, ek sê self sê hoe dit gevoel toe jy Dis nie verstaan. highlight. En ook dis jy 'n weet. baie intieme ding eintlik. Soos 'n soen. Jy sê Nee, as jy Italianer is. Nee, as jy? Italianer. Dis cultural. Onthou ons Italianers ouers sien mekaar op die wang, hulle sien nie op die mond. Maar nie. dis wat ek vra. op die mond soos is ek weet intimate. nie. Spaanse mense wang wang wang. Jy maak nie geluid, maar jy doen dit nie. Ja, maar So- hulle is meer liberal met dit en dit is ook vir Nee, big celebrations. dit is, Dit nee. is ook soos mans Maar gaan nie om Simon, ander as man hy te soen as hy nie. elke speler op die mond gesoen het, nê? What a lucky guy. Ja, You know? fair enough. Ek wil sy job hê. Even ek. Daar kat jy my nie meer nie, dankie. Maar ja, shame, hy het seker nou nie daar voor die tyd daaraan gedink en Ja, ek dink Ja, ook ek spur dink of kan the nie moment. wag om haar op die mond te soen. En dit kan wees dat dit, want hy's obviously 'n aansienlike ouer man, so dit kan 'n generasieverskil wees ook. As mens vat sommer nou ons ouers se is Daar is ouderdom sportief. Ja, hulle soen Is almal so groot. Hallo Susan, hoe gaan dit Ek het met 'n jou? pel of twee gehad wat hier tweede jaar begin vra het by huisdansende boys wanneer is begin ons soen groet en toe soen groet hulle daai aand elke date wat hulle ons hele gehad het. vriendekring. Basies. Ja, maar ek het ook in 'n Soos ou similar raak situasie, lekker. maar toe weet ek Maar dis wat net 'n is klomp big deal? ouens. Doen dit? Ja. Dan wil jy nie meer nie. Gaan jy my soen groet vanaand, ja? Nee wat Ramon, jy's veilig. Ek is in die gesig gevat, maar nie regtig nie. Ek wil graag wees, maar Tiansie gaan nie. Jy sê Tiansie gay nie. Of gay nie. Ek is seker Irrelevant, nie. ons het nou gesê. Ek is baie gemaklik soos wat ek hier sit. Ek vrees vir jou lewe want jy sit langs as het en dan mag dalk 'n lang arm deurkom, maar verder as dit I'm content. Ek dink sy sal van Ek as moet ek jou nou terughou. soen groet. Luister, Ja. ek gaan gou ons terug aan rugby toe. Ek wil gou iets vra. Yes. Yes. Asseblief. Yes, dit is nou Please. terug. Dankie tog. Okay. Die kans dat ek gecancel word op Rugby Chats is baie minder. Ja. Wel, ja, dis waar. Ek het 'n video gesien. Nou weet ek, die video was van ver af en ek kon nie uitmaak wie dit was nie, maar dit het gelyk soos die Suid-Afrikaanse coaches Rassie en wat is die ander een? Jacques. Jacques. Ja. En hulle was besig om op die veld vir 'n ou en dit mag dalk, ek dink dit was 'n throwback video van soos lank terug. En hulle was besig, jy weet daai tackle dummies wat so staan en met die ouens om tackle. Tackle sak. Ja. En ek weet ek kan nie die speler herken nie. En Andre toe Esterhuizen. die maybe en hulle is besig om vir hom te verduidelik. So tackle die ding. En dan tackle hy die ding en dan tackle hy hom laag. So hulle sit hulle die ding weer op. Nee, en dan sê hulle vir hom hier bo, hier bo. En dan like doen Dit is like, definitief en hy het dit Andre soos Esterhuizen drie se keer video, ja. gedoen totdat op die laaste een hy skouer daai sak in die grond in hier bo. En toe sê ek nou soos onlangs rugby gekyk en dan kyk ek soos, maar dis mos hoogs illegal daai. En they're teaching it. So het hulle dit illegal gemaak? Nee, so dis 'n baie cool video. So En baie agtergrond. baie agtergrond. So So dis dis wees kreatief. Gaan wyd. So die week voor dit, nê, nee, Owen Farrell is Engeland se kaptein, maar hy het 'n history van ouens met skouers tackle. Okay, maar hoe lank terug was dit nou? Dis wat Dis voor die World Cup. dit is voor die World Cup. Ja, dis dis so 5 jaar terug. So 2018, Okay. nê. Of 2018 of early 20, seker 20, einde 2018. Toe het Owen Farrell is nie 'n klein ou nie, maar hy's Andre Esterhuizen is 'n baie groot ou. Het Andre Esterhuizen so gehardloop, toe skouer Owen Farrell hom vir dood, nê, nee, soos skouer Heeltemal hom onwettig, ja. Heeltemal onwettig. En dit was, oh, sorry, net om emosie by dit te las. Dit was einde van die game, die Bokke kort net soos 3 of 4 punte om te wen. Ons 2 is op die- punte. Ja, 2 punte. Ons is op die aanval en hierso kom Andre the Giant Esterhuizen en hy's letterlik een van die grootste binnesenters in die wêreld. Hardloop met 'n uit 'n losbal dink ek opgetel en hy kom met spoed en ewe skielik loop daar iemand om van out of nowhere plat op die grond laat hy soos agteroor val en daar verloor ons die bal en hulle wen die game. Ja, geen nie die penalty nie, ons moet hom net oorskop om die game te wen. Maar die ou Owen Farrell het 'n groot skouer, net skouer tackle. En So, toe Waar trek hy hom gebeur op die lyf met die skouer? Nee, so op die bors. Maar sy tegniek as ek nou So op die bietjie lyn tussen hoog die en luisteraars kan nou nie Ja, nee, sien hy's nie. fine, dis nie hoog nie, maar die ding is jy moet jou arm Wrap. wrap. So jy kan Jy nie kan ou nie net skouer skouer lead. Jy kan nie lyn met die skouer Ja. hê. Ja, so wat hy doen is, en ek weet die luisteraars kan nou nie sien nie, maar wat hy doen is hy kom met momentum in en hy stamp half met die solid deel van sy lyf, die skouergedeelte, en dan na die tyd wil hy maak asof hy wrap. So hy hardloop eintlik so in 'n ou in, Superman. so ja, en dan wil hy na die tyd en dit is heeltemal onwettig. Hy's al 'n paar keer uitgevang vir dit, onlangs ook weer. Ja, onlangs ook Hoe weer. lank is dit al onwettig? Nog altyd. Nog altyd. Ja. Met die Nie arms. nog altyd Moet nie, wrap. maar lank They fine-tuned it. ons lewe, seker maar. Voordat dit baie goed gegaan. Maar ja, en toe, maar in elk geval, en toe gebeur daar niks met hom nie. Nie niks, Niks. nie 'n penalty, niks. En soos Rassie soos En toe maak hulle nou, toe gaan hierdie video viral van wat hulle die volgende week in training vir Andre Esterhuizen probeer leer hoe om soos Owen Farrell te tackle. Want dis mos nou wettig. Ja. Ja, so dis mos nou so moenie so jy tackle dis nie, jy tackle net jou skouer hoog. O, so het dit gaan. So Ja, Dis ja, eintlik so- 'n verskriklike sarkastiese jibe at Will Rugby. Ja, geweest. Dis dit was soos 'n aspris viral. Klasie. I love Rassie Erasmus is Hy is dan net snaaks. Genius. Hy is 'n great. hy's 'n super politician. Ja, ek wil nie sê ja. Hy's 'n super politician. Hy speel die game teen die system en En hy maar speel die mental almal game moet ook. hom like, Hy is verstaan? So hy super speel eerlik though. He's very likable. Ek het daai ek wil eintlik nou weer voor die World Cup wil ek het daai Chasing the Sun weer kyk. My maak huil. Ek junk elke liewe keer. Ja. Ek dink ek het dit al 2 keer gekyk. Ja, sy het dit jy het al gekyk. Het ek? Jy het gedeeltes my liefie sal jy moet weer. Sal maar weer moet weer kyk. Ja, jy sal met my kyk, want ek het dit nog nie gekyk nie. Ek's 'n chatter. Ek kan chat. Julle gaan nie chat nie. Julle moet trots Ja, Afrikaans wees as julle daai ding kyk en julle moet As jy nie huil in dit nie. Simon mag is dit nie saam jammer. kyk nie. Moet. Julle kan met Nee, cocktails sorry. ergens gaan drink. Nee, ek raak ja, ek het gehuil. Het jy? Trane, soos in Luister letterlik hier, ek trane. het gehuil toe Simon nou die dag met die Jaka by die troue wys, so het is heel moontlik dat ek met Chasing the Sun ook gaan. Ja nee, jy gaan for sure. Ja, jy gaan for sure. Okay, ons Dis gaan kyk. dis beautiful. Okay. Emotionally. Ek dink voor Dis die, 'n voor die World rollercoaster. Cup, net soos om Dis ons so daar te kry. trots. So Ek is trots. baie jammer, ek en jy is nie vriende as 'n Suid-Afrikaner as jy nie trots voel as jy dit kyk nie. So dit Dit is Dit is Shit, ja. amazing. Maar julle, ons het regtig soos as Suid-Afrikaners, like we need to, ons moet vashou aan die goeders waar ons nog Ja, trots maar dit is kan presies wat ek wees. sê. As 'n Suid-Afrikaner as jy nie enigiets voel terwyl jy dit kyk nie, dan is jy nie my vriend as 'n Suid-Afrikaner nie. Ja, as jy 'n Nieu-Zeelander is of 'n Aussie is of 'n jy gaan nie dieselfde voel nie. Ons kan nog steeds vriende wees. Maar as 'n Suid-Afrikaner, surely, jy moet emosies voel as jy dit kyk. Maar Nou is ek weet jy, excited. dis is ek so bly julle doen hierdie podcast, want ek luister dit nou, want julle is ons vriende en dit is vir my lekker om vir julle te luister. Ek sal much rather vir julle luister as vir Joe Rogan terwyl ek werk, right? Ah. Jy ken hulle nog hier, Simon. Ons En al sy wille claims. Nee, hy's 'n bietjie out of there sometimes. It's still entertaining. Ja, great. That's what Okay, it is. hier's Met my logic. super shout. Joe Rogan is ons fact checker, so ons Ja. Maar ek sou soos nooit weer in hierdie World Cup ingekom het as dit nie vir die podcast was nie. Ja, even ek is nou nog ons motivated. Ek is nou soos actually soos ek is nou in hierdie in. Ek het vrae, ek wil weet wat gaan aan. Ek gaan nou Chasing the Sun kyk. Ek weet nou dat Rassie hulle gat kan vat en dit daar nie erg Hulle vat heeltyd gat. Rassie was amper geban. Hy was geban Hy was geban vir 'n jaar. Vir gat oor vat. gat vat op Is Twitter. Ja, toe sê Is maar dit hoe hy Waterboy was? Ja, Was hy nee. Dis Hy die was water geskort van Waterboy af. die Waterboy was ook gat vat. Soos hy het ook die reëls, hy het Rassie Erasmus het bo op 'n dak gestaan toe hy die Cheetahs gecoach het. Toe staan hy bo op die stadion se dak eers met kaartjies om vir hulle te sê, so sê maar nou, groen beteken doen hierdie so, want jy sien mos die spel beter van die dak af van die stadion. Hy is genius. En toe sê hulle vir hom, jy mag nie dit doen nie. Toe sê hy, o, nie met kaartjies nie. Toe sê hy, jy mag nie met kaartjies op die dak staan nie. Toe sê hy, okay. Toe gaan kry hy ligte. Toe staan hy met ligte op die dak. Toe sê hy, okay, jy mag glad nie op die dak staan nie. Toe sê hy, okay. Maar het hy nie ook toe hy terugkom op Twitter 'n video gemaak dat hy terug is of so iets? Die groot video het hom geskort gekry, maar toe het hy weer, hy het soos een of twee Dit was ook snaakse 'n video's wat hy met sy flippend snaakse video. bokser dans met sy hond toe hy veilig, want hy mag nie games bygewoon het, Daai hy was dis geskort. is ek ja, Dis die en dit- grootste. Hy Maar ek is kan sien, ek geniaal kan in sien. gat. Wat was die rede vir die geskort? Hy het die groot ding waarop neerkom het, is hy het World Rugby en refs publicly gekritiseer vir 'n game, 'n spesifieke game wat hy Met feite. Met feite. Ja, jy mag nie. So hy het 'n uur lank video gemaak 62. wat hy gegaan het en gesê het soos, hier's die game, hier's al die foute wat die ref gemaak het. Blaatante foute. Blaatante foute, hier's dit. En toe word dit per ongeluk geleak vir die publiek. Ja, maar dit was mos Per ongeluk. Hy claim tot vandag toe is per ongeluk, maar ook wat gebeur het is dit was wil ek sê blaatante foute wat hy uitgelig het spesifiek op daai wedstryd wat gemaak het dat ons dit verloor. Maar mag Wat is dit omtrent die waarheid in cancel culture? Hè? Soos jy mag hier die waarheid praat hê. Ek verstaan nie dit hè. Baie cool punt. Exactly. Die waarheid is as jy Hoe word Lombard nie gecancel nie? Nee. Wat ons baie kan. Maar mot hardloop in daai wielietjie. Hy het nou uitgehardloop, maar toe vat sy voet en toe gaan hy oor. Nee, want dit is 'n goeie punt hè. So die ding is vir luister nie. baie keer met die waarheid is Dit maak my so gemaklik. Maak my so gemaklik, maar sekere waarhede is waarhede wat gehoor moet word. Sekere waarhede is waarhede sonder malintent, sonder enigiemand. Dis net 'n waarheid wat jy moet praat. En ander waarhede is net onnodig. Onnodig om te sê. So en, Nou, maar en sal sy Ierland coach, soos want my pa het altyd gesê die ref se call is final. Dit is ja. Okay, so sal sy Ierland ding al soos sal dit val in 'n waarheid wat nie nodig gehad het om Nee, opgetrap te dit word is nie? ek ondersteun dit. Ek probeer, ek dink nou meer aan 'n weg van rugby af cancel, want daar was nie cancel culture nie. Daai was net hulle moes 'n law. Maar ek Jy dink kan aan nie nee, eers. maar ek dink aan hom wat nou actually soos delete is van Twitter af. Soos jy het nou ietsie gesê en Ek die dink mense dit is stem nie weinig saam nie. Hæ? Nee, hy is ook ook Hy is op Twitter, hy was net geban Hy was net om geban van sekere goed wêreld te sê. rugby af. Maar ek dink okay, Maar kan dis amper erger. Maar soos kan ek nou net eerder vir sê van waar dit Twitter af ook is ek vandaan die- gekom het, bietjie meer agtergrond in die storie is SA Rugby, die Bokke vandat Rassie in beheer is, maak hulle span bekend op 'n Dinsdag voor die naweek se games, en maar Vrydag of Saterdag. So nou maak hulle 'n span bekend, die Sondag kry hulle nie terugvoer van die referees af nie. Die referees kom nie terug na hulle toe nie. Hulle kry nie, hulle wil weet wat gaan aan, hoekom is hierdie calls gemaak, is hierdie ou nou geban, wat is die storie met dit? Teen die Maandag het hulle ook nog steeds nie terugvoer gekry nie. En hulle wil hulle span bekend maak. So hulle wil al sê nou maar Sondag 'n strek sessie gehad het en Maandag al geoefen het met die doel om Dinsdag hulle span bekend te maak sodat hulle die week kan. Teen Dinsdag het hulle nog nie terugvoer gehad nie. En toe het die video geleak en dis al die bad blood wat begin het met die refs wat nie, en protokol is hulle moet terugkom teen die Maandag en hulle het nie teruggekom na hulle toe nie. Hoe weet jy dit? Dit was public knowledge. Public knowledge. Nee, maar ek wil net Ja, weet dis hoe nie weet public jy as 'n soos normale citizen soos ek en jy wat hierso sit wat nie soos ken jy mense nie, soos hoe weet jy Dinsdag maak hulle die call? Soos waar kry jy die inligting? Hoe weet jy goed wanneer jy belangstel? Van die Bokke doen dit al vir die laaste 4 jaar elke Dinsdag. Jy pelm uit die huis. Nee, dit is nie so geheim nie. Dit is eintlik maar daar was 'n moerse build-up en 'n moerse aftershock van die video. As dit 'n geheim was, gaan 19 mense nou weet van hierdie geheim. 12. Maar as dit nie geheim is en Tiaan weer, dan wil ek weet hoe weet hy? Like, who does he know? I can tell you. Ek vra want ek's beïndruk met hoe baie details jy weet. Maar ek is saam, hierdie kom ook nie op my Instagram op nie. Of my soos van die besigheid en jy weet wat op Shein asseblief is, verstaan. Okay. Nee, ek doen nie, dit is insulting. Ooh, ek is bang. So Jannie gaan kuier vir Sunny. Okay. By sy nuwe girl. Is hy eerste keer? Nee. Dis Marilee. Frederica. En hy gaan kuier toe by Frederica. En hy kom toe aan. Ek het hierdie grappie klaar gebutcher. Restart. So Sunny bring haar nuwe ou Francesco by die huis aan. Francesca. Hey, okay. En Sunny kom daar aan en alles en Francesca ontmoet toe die oom. En die oom sê, "Eers Francesca, nou as jy moet ontmoet." Die oom kom van Vrystaat af. En hy vra toe Francesca, of hy sê Francesca, baie nice om jou te ontmoet. What's cutting? Hoe gaan dit met jou? Baie interessante naam, van waar af kom jy? Hy sê, "Dis oom, Italië. Ek kom van Italië af." Hy sê, "O, soos is jou ouers ook van Italië af?" Hy sê, "Ja. Hy sê, "O, en jy date nou my dogter?" Hy sê, "Ja." Hy sê, "O, en soos jou familie geskiedenis en al soos Mavazi mana." En hy sê, "Nee, oom, ons soen nog net." Ek wil net was Jannie nou. Nee. Jannie was gebutcher. Ja, want dis weer die sekere uitkatbaar plek. So nou moet ek seker 'n grappie vertel. So die een grappie wat ek kan vertel is hoe skiet 'n mens 'n blou olifant? Met 'n bullet. Met 'n blou geweer. O, okay, wel blou bullet. Ja, hoe skiet 'n mens 'n pink olifant? Pink geweer? Nee, wurg hom totdat hy blou is, dan skiet jy hom met 'n blou geweer. What the fuck? Nee, die eintlike grappie wat ek vertel het is. Hoe wurg jy 'n pink olifant? Ek met 'n tou. Ek weet nie. Ek het dit gewonder. Okay. So, hoe lyk 'n baba in 'n blender? I'm not going there. Dood. Dood? Dood. Nog nie, voordat hy dood is. Hoe lyk 'n baba in 'n blender voordat hy dood is? Rooi spatsels. Ek kan nie eintlik anders sê nie. Ek weet ook nie, ek maak my oë toe as ek kom. Wow, that was dark. Ek probeer net 'n natuurlike shock factor kry. Ja, Ekskuus, ek bedoel nie die grap. Daar is 'n onnatuurlike Instagram shot. Ek bedoel nie. Nee, maar ek bedoel nie. Ek bedoel nie wat nie. Ek wou net 'n natuurlike reaksie kry van Tiana op die vorige een. Nee, voor. Jy kan nie sê, "O nee, wat the fuck?" En dan met die baba sy net soos dood. Ja. Al wat julle nou doen is my editing tyd langer maak. Okay, wag Simon, daar gooi 'n vraag vir die manne. Moenie so Fransie hou. Jy is meer bekommerd om vulnerable te wees as wat hulle is. Is net soos question we're gonna be right back at you. Maar as daai te moody is, daar's less moody. Less moody. Ja, dis is Simon, jy ken nie die game nie. Vra daai game. Okay, maar in any case, Lia, gaan jy vir Ramon convert om die hele World Cup te kyk? Ek hoef nie vir Ramon te convert om die World Cup te kyk. Okay, nee, ek gaan met. Jy gaan hom moet herinner van die game. En weet julle dat met die laaste World Cup het ons met die final was ons op in die berge gewees. Ons was in die Cederberge. Ons moes bo staan en so soek vir signs sodat ons kon kyk wie gewen het. Ten minste het julle dit gedoen, want as julle dit nie gedoen het nie, dan was Dis ek cool, verplig though. om 'n shotjie uit te deel. As julle nie eers geweet het dit was dit. Ons kan 'n drinking game ene ook doen, hè. Okay, let's go. Nee, nou. Ja, kyk, julle het nog nie een keer gesê julle back julle boys nie. Ek is nou die eerste persoon wat sê ek back. Die vorige podcast was net vol wie julle back, wie julle back. Well done. Growing, evolving. Ek wil vra dat julle het julle op julle Instagram al die of op julle social media's al soos die roster vir die World Cup opgesit dat It's ek nie coming. hoef te gaan Google vir dit nie. Ons gaan. It's coming. It's Ons going. Dankie. So ons vir die het luisteraars volgende daar Want buite, ons worry net oor die bokke. Soos Ja, ons het niemand volgende anders. week het ons volgende week sal ons vir julle volle analise gee met 'n full spread. Ja, volgende week is daar Volgende die 'n page. double whammy Julle betrek. podcast op pad. Ek dink ons gaan baie insights kry van binne die kamp uit. En ons beplan ook om 'n Lombard het al klaar sy AI skills hier vir my uitgespreek hoe hy gaan vir ons 'n Venn diagram hê met ons predictions, wie gaan waar wees, wat, wanneer, waar. Gaan ons ietsie opsit vir geld of vir 'n ietsie? Ja. Definitief. Ek dink stay Bedoel tuned. jy soos Betty? Big things to come. Ja, asof ek Doiris is coming to the party. Lekker. Ja. Ja, ek het 'n ek Oh, hey. graag Guys, 'n vraag. guys, jumping into the not so rugby scene of things. Simone het 'n vraag daar. Tia, God. hou vas aan daai rugby vraag. Tia, what is an insecurity that you've outgrown? Daai is 'n baie goeie vraag vir my vrou om te antwoord. Ah, sy het jou nie Ek weet nie wat geken sy voor die insecurities tyd jou nie. Sy het my geken. Volgens haar het sy my baie Oh, goed you geken. just wussed out. Nee, Maar ja. Ja. Ek het 'n chess on Insecurity that I've outgrown is om Engels te praat voor mense. Ja, jy Is sit it? met 'n podcast. There you Afrikaans go. maar doen. Ja. Okay. Good. There you My English go. is exquisite these days. Exquisite these days. Ja, Nog Engels wat? is It's very actually baie. Het jy in jou diep gedagtes iets wat jy insecurity wat jy uitgroei het? Wag. Ek het vir Lombard ene. Dis nie my vraag om te antwoord nie. Okay, good answer. Ja, ag, ja, nee, Lombard. What does success mean to you and what would it take for you to feel successful? Ooh, that's a very cool. Very cool question. Ek wil eintlik daai vir Tiaan ook vra, maar. Sukses in my opinie is nie omgee oor geld nie. Ha? Soos nie dat geld worry oor geld nie, net nie omgee oor geld nie. Om gelukkig te wees en aggressief te doen wat ek wil in 'n positiewe manier, so lank as moontlik. Dink jy is daar? Nee, ek worry oor geld. Amper. Such a little small thing. I Simone. like it. Nee, I'm not playing this game. Sorry, ek Okay, is fine, gaan aan. Ag, As ek nee, klaar is, wil ek dit ook is spesiaal Chesley vir jou. Chesley Dis 'n easy, dis 'n one-liner. When you think of a person who feels like a safe place for you, who do you think of and why? My ma. Ag Nee, nee daar- man. Nee, jy nie. Amper vloek ek ons eie ma. Lea, Ek werk so hard. Sy kan net sê dis ek. Sy kan nou maar net sê dis ek. ek het al gedink sy die laaste week of wat sy by Ja. is. Bly Baie by my, gemaklik, in my ja. huis. Soek haar ma. Ja, ma is huis. Soek haar ma. Dis soek nie hulle ma nie. Okay. Lekker, ons is terug. Ons vat baie breke want daar's baie dinge wat gebeur op die oomblik, maar En dit is gekat moet word. en gekat moet word, maar dis natural. Ons cancel advisor, Ons dankie. cancel advisor is heeltyd byderhand. Lea, Ek's quite anti-cancel culture, maar okay. Dis nie ek nie, dis dit. wat is jou vraag? My vraag is, wat is die rol wat die referee speel in die game? Okay. Terug by rugby. Groot. Massive, dit bepaal. Dit bepaal alles. Die grootste eintlik. Kan nie wees sonder die referee. Ja, niks kan sonder 'n referee wees nie. Baie groot. En wat baie cool is die level van respek wat hulle afdwing deur obviously hulle posisie en soos dis die sentermag figuur op 'n veld waar 30 ouens mekaar verniel en dis die ene wat sê, "Wow, jy mag my so verniel nie." Die papa van die game. Ek dink al hoe jy enigstens naaste by 'n konsep kan in jou brein ontwikkel van wat 'n ref alles moet doen. Ek dink Dit is as jy op jou eie gaan ref of as jy self gaan ref, gaan kyk hoeveel goed moet jy, onthou jy kyk hier na 'n rak. Hierso is 14 of 15 goed wat kan gebeur. Daar's goed wat kan te vroeg gebeur, te laat gebeur, in die oomblik gebeur, maar terselfdertyd moet jy dophou wat agter jou gebeur en wat aan die ander kant gebeur. Jy het obviously 'n touchline en 'n touch judge en 'n so wat jou help, maar dit is verskriklik tegnies. Ek sal dit vergelyk met 'n ou wat 'n chopper vlieg. As jy tegnies nou wil gaan, as jy 'n chopper pilot is, op een oomblik van tyd is daar 17 verskillende goed wat jy gelyktydig moet dophou en van weet en bewus wees as jy 'n chopper wil vlieg, en dit rugby ref is baie na dieselfde. Ek stem 100% saam met Tian. Ek dink Vir 'n slag. Ja, amazing. Ja, maar daai is die enigste, jy kan net daai vergelyking maak as jy kom uit white privilege uit. Wat weet dat daar 17 verskillende wat dis ek stem saam, maar ja, Dis 'n bevoorregte posisie. Dis 'n bevoorregte posisie om sulke tipe analogie te kan Ja, ek tref. het hom verstaan. Sal dit beteken ons kort mense in bevoorregte posisies? Ons almal kort mense in bevoorreg. Die wêreld kort mense in bevoorregte posisies. Anders was daar nie onbevoorregtes nie. Volgende rugby vraag. The logic is sound, maar ek wil ook weet die rugby game wat nou onlangs gebeur het, né? Wat het jy van daai rugby gedink? Want ek het dink is amazing. Wat se een? Die Suid-Afrika se Ja, game. Suid-Afrika en All Black. Ons het gewen. Natuurlik kan ons dink hy's amazing. Is waar. Maar die terugvoer wat ek gekry het, is hy was goed. Ek dink hy het moeilike situasies hanteer in terme van drieë wat gedruk was wat nie gedruk moes gewees het nie, en ook kaarte wat gegee was wat 'n ander ref miskien in 'n ander situasie anders sou hanteer het. Dalk 'n rooi gegee het direk in plaas van net 'n geel kaart. Ek weet nie, Lommies. Dis 'n baie subjective ding ook op die ou end. So 'n ref moet objektief wees ten alle tyd, maar dit is nog steeds subjektief Oor hoe jy op sy voel oor- opinie oor 'n sekere situasie in real time. Want hy moet nou 'n call Dis wat dit so moeilik maak. Ja, maar hulle check dit ook baie. Na die Hulle tyd. doen, ja, Want dit sekere kry goed. ook kritiek. Ja, en jy kry baie, elke keuse word gekritiseer. As Dwayne Vermeulen besluit om 'n pass te gooi, dan is dit soos, ah shit, swak pass, of dit werk of whatever. Maar ref is, elke keuse word van twee kante af. So dis positief vir een span, negatief vir 'n ander span. En almal voel dis game changing. Almal voel as dit net nie vir daai een call was, het ons gewen. Of dit is 'n ongelooflike En baie keer is dit so, baie keer swaai dit die momentum van 'n span. Ek bedoel, sê nou maar Suid-Afrika is op Nieu-Seeland se doellyn gewees vir die vyfde keer vandag en na een keer wat ons sou skoor en dit sou die momentum geswaai het en ons guns getel het, en hierso boom, daar gee hy 'n verkeerde call, Nieu-Seeland kry 'n penalty, ons druk nie. Hy sê ons het geobstruct en dan gee hy die 3 of gee nie die 3 nie, gee 'n penalty vir Nieu-Seeland, daar draai die momentum, Nieu-Seeland op die voorvoet. Twee fases later haar skoor Nieu-Seeland en ewe skielik is die game 14 punt omswaai. En dan is net die ref se skuld. Dis nie die twee ouens wat die tackle gemis het toe Nieu-Seeland gaan druk het nie. So Maar dit is interessant, moeilik. Die ref se posisie is vir my baie interessant, want dit is daai, soos jy sê, dit is daai tegniese en om na die tyd veral, en dis hoekom ek hou daarvan om wedstryde te kyk wat nie Suid-Afrika is nie. Want jy het nie 'n you don't View. have a kid in the game here. Dis nie persoonlik nie. So jy kan letterlik net voel hoe jy wil oor dit. En jy kan sien, dan kan jy kyk na die ref se desisies in 'n baie meer objektiewe manier en ek hou daarvan. Desisies. So waar watse in watse HT? Okay, so gemaklik soos wat julle met Afrikaans is. Besluite. Besluite. Dankie. So net vir my sussie, soos die hele gatskop is hierdie podcast in Engels was, maar ons gaan moet geduldig wees met die Luister, ek het anglisisme. onlangs agtergekom, ek kon nie uitvind wat die, want ek probeer Afrikaans ordentlik praat, want Leon Ramon praat so mooi Afrikaans, en toe het hulle maar nou praat ek stadiger, want ek dink meer aan wat ek sê, en ek kon nie die woord vir entertain kry in Afrikaans nie. Ja, maar hoe gebruik jy dit in 'n sin? Sê vir my. Hoe gebruik Moet jy nou twee keer vermaak dink. in 'n Ek moet twee keer dink. Like hoe gebruik dit in 'n sin? Hallo. Ek Jy is my vermaak nogals jou. vermaaklik. Ek vermaak. Hallo, so my dit is- naam is Bernard Vermaak. Tia. I like it. Hallo Ek het dame, jy lyk mooi vanaand in Nieuwbaar. Kan ek jou by my woonstel? Het dit al vir gewerk? Blommies? Nee. Nog nie, ek dink jy moet hom probeer. Dankie. Nie meer nie. Sien, nou verstaan ek het. Daai laaste Hy het in jou wêreld ingeklim. Daai laaste verduideliking het dit vir my. Hey. Het die situasie vir jou vermaak. Ek is sommer warm. Ja. Daai eksplanasie. Afrikaans is moeilik. Ja, Afrikaans is Afrikaans moeilik. is moeilik. Maar ons gee genoeg om hom te probeer. Ek doen. Dis maklik. Afrikaans is groot though. Massive. Wel, daar's 'n show. Nee, ek wou net gesê Afrikaans voel groot, nee. Ons voel groot. Ons voel larger than life. En eintlik is ons taal maar ek dink 140 jaar oud. Ons het gister daar gepraat. Ek dink wanneer mense In die Afrikaanse 88s musiek het hulle begin vir die eerste luister. keer in wetgewing ingeskryf wat ek dink iewers in die 88s plus minus Joe Rogan fact check. Maar daar rond is die eerste keer dat die Suid-Afrika of die Afrikaanse taal ingeskryf is in die wetgewing sodat dit in ons skole, in jou wetgewing en jou wat ook al Ons ingeskryf is. herken. Wat is daai En woord dit het met dit gaan Dit het gestiek, kort sê. vloek wees, maar wat is die woord met die Fantasmagories. Gemoedsbekakking. kak? Dankie. En dis 'n woord. Dis 'n legit woord. Net soos Afrikaans is beautiful. Ja. Dit is 'n baie mooi taal. Ek het groot geword met my ouers is baie en my ma is 'n relatiewe taalpurist. So ons mag nooit gesê het soos hoorie, waar is die remote van die hek nie. Dit is waar is die afstandbeheer. Oh wow. That's En dit is 'n baie mooi woord om dit te daai woord voel 'n wat bietjie jy beheer excessive. dit van 'n afstand af. Dit is Dit 'n is ja. baie mooi. Ons is nou nie ek soek 'n steak of ek soek 'n beefstuk. Dit was nou nie daar nie, maar Ja. Maar jy ken die woord Biefstuk. biefstuk ook. Ek hou daarvan. Dit is vir my, dit is my trots en dis my passie en dit is ek is lief vir. Ja. Sien maar daai beefstuk, dit klink asof jy dit opmaak. Vir my. Dit is 'n bietjie anglisisties Dit ook. klink asof jy dit opmaak. Ja. Ja. Maar my gunsteling woord is gesellig, want daar's nie eintlik 'n Dit is eintlik nog wel so reg. My gunsteling woord is tevrede. Tevrede. Ek hou daarvan, ja. Dis Myne Maar is klop content dusselboom. beskryf dit vir my beter. Sê gou weer. Klop dusselboom. Okay, so translate, vertaal dit gou vir ons is. Alles is oukei. Dis Ja, klop, dis alles is- boom. Dis klop dusselboom. Goed. Nee, dis Ja, meer alles as is goed. okay. Ja, dis meer, dit is kus. Lekker. En hoekom ek die, Ja. hoekom ek die, hoekom Lekker ek, is 'n lekker woord. lekker is 'n Klop, baie lekker disselboom woord. is die Afrikaanse woord vir flou. Is alles is goed. En hoekom ek die woord klop Ja. dusselboom toe ek graad 10 was, toe was ons 'n klomp ouens wat 'n band begin het. En toe is ons Wat is band julle band se naam? Ons band was die rebellie teen die stelsel, jy weet, jou fok of polisiekar Ja. van die ontalentvolles Wat is skool was jy? en in affies. En toe is ons bandnaam Diskant Klop Disselboom. Net voor. Dit's 'n dis Net 'n- aan die kant van waar alles alright is. So is julle beter Net as voor. alright of is julle Baie- net voor? Nee, dit is dis aan die kant van waar alles alright is. Dis Dis nie waar die daar- goed jou right is. Dis nie. ding is 'n Dis bietjie kant is net edgy. voor. Diskant. Dus Dis vir waar. diskant. Neem nie na my kykie. Is jy 'n taal? Hoekom is jy ons taalmens? Ek weet ook nie Jy- hoekom ek julle taalmens is. Diskant is net voor. Dis net omdat ek tussen die drie Nee, van ons. diskant is aan diskante van Okay, dis 'n die Joe Rogan Fact check. fact check oomblikie. Okay, on that note. Ek wil 'n vraag vra oor rugby. Kan ek? Ek ook, ja. As ons dit terug gaan vat na okay nee, you go. Simon. Dis on par. Want wat is julle gunsteling rugby oomblik? I'll go first. Yes. I just asked myself and I have the So answer. dit het eintlik absoluut niks te doen met die spel nie. Maar dit is toe en ek weet nie wat is die ou met die lang hare? Ek dink is 'n kleurling ou met die lang hare. Hy het Wanneer nou? nie te lank terug nie. So Eben het nog gespeel. Like hulle like same. So Raskas. Als draai oor Eben, ja. Okay, ja, maar dit is wat gebeur het is dat iemand het hierdie ou getackle, hy is in ons span en hy het oorgegaan en toe het hy hom actually by die hare Sy gegryp. Dylan Lights. Ja, Ballos Naatla. Of Dylan Light. Dylan Lights. Dylan Lights Ja, is ja, daar toe. Teen Vir die Australië. WP. Ja, teen Of die Australië. Dit was die bokke, dit was die bokke. Bokke teen Ja, Australië. Ja. Sy Naatla was in Toe die gryp WP. hulle hom by die hare en ek dink dit was per ongeluk to be honest, maar Eben het dit gesien en hy het Verlauer het rooi nog gesien. Ja. Toe hardloop Eben vir hy ou en hy druk hom in die grond in, maar hy druk hom met sy pelvis. Hy druk hom met letterlik Basic maar MMA. Dit is letterlik Ja. soos jiu-jitsu daar Is besig. dit wat Hy mense grapple sê? net, hy doen niks aan hom nie. Hy staan net so oor hom en hy grapple en hy druk hom net so in die grond in met sy pelvis. Ek het nog nooit so 'n Animal dominant move gesien van 'n mens af Ewer. in my lewe nie. Doem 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 doem. Dit is Ewer. vir my so snaaks geweest. Dis ironies dat Maar is dit dit- jou gunsteling rugby oomblik ooit is. Soos Ja, dit sit net in my kop. Ek is Eben se pelvis draai. Dis waar, daar mag ook 'n rede agter dit wees. Subconsciously. Maar dit was vir my net dit sit ek kan nie daai, Maar dit voel vir my dit behoort meer illegal as 'n skouer tackle te wees. want dis embarrassing. Jy embarrass daai ou vreeslik Dis baie. dis Ja, is maar dis is maar so ook- seer. dalk die Dit grootste. is nie illegal nie, dis net dominansie. Jou lewe is nie in gevaar nie. Dis 'n baie in orde manier om dominansie af te dwing. Dis die regte manier. Dit werk. Dit Is dit 100% ja? werk. Okay. Ja, like I was like okay. Okay, luister hier nie, as jy nie Eben se pelvis kan ontsnap hier, dan is jy seker nou maar 'n hoes. Ek dink ja, dit was 'n memorable moment. Thanks. Dankie. Ja, okay, wat is julle se? Ek gaan my koekie verder eet. My gunsteling. Oh, julle dis net 'n podcast, hy eet letterlik 'n koekie. Dis jammer almal. Ek dink jy het met haar koekies bære nou. My gunsteling oomblik in rugby is Brian Abana se wen 3 teen die Sharks vir die Bulle. Super Rugby, ekskuus. Tyd verby, step binnentoe of net voor tyd verby is. Step binnentoe basies die hele Haie span, John Smith, Beeston Tower hier daar almal hardloop verby en Abana gaan druk op Kings Park. Oh, dis memorable en dan oh, op 'n side note langs dit Morney Steyn se skop teen die Britse en Ierse Leeu's. Jy was Toe Die daai eerste skop of tweede keer? Nee, eerste keer. Toe ek was daar op Loftus as 'n laaitie op die hoofpaviljoen. Dit is wat rugby vir my maak. As ek nou dink aan, want dit is nou, dis moeilik om te sê die een beste, want daar's cool goed soos die World Cup gewen. Maar Enrico January se chip and chase teen New Zealand. Oeh, Rillings. Ja, dit was 2000 gefuck yourself. Ek dink kan nie onthou 2008. wanneer. Ja. So, ek weet nie wanneer dit was nie. So, maar dit was brilliant en dan het die Sharks en die WP Currie Cup final Pat Lambie wat vir Schalk Burger handoff om onder die paal te gaan druk. Dit is twee baie cool oomblikke in my kop. En Anton Lennard wat grys vir die Bulle uitdraf. Dit is Wat is jou gunsteling rugby neem? Maar weet jy, daar was so 'n oomblik gewees. Toe dit verby is. Ons cancel advisor. Ons cancel advisor. Ek gaan dit nou nie sê nie, maar ek soek I'm grasping. Maar weet jy wat? Nee, daar was 'n oomblik gewees toe Jonah Lomu nog gespeel het. Wat Jy is oud. wat dis is presies is voor jou tyd, Simone, is okay. Waar Joos hom getackle het. Ah, En dit was net vir my ons almal ken daai oomblik. Dit was 'n mooi oomblik. Ek het van dit gehou. En Ja, jy's baie nader aan suiwer rugby kultuur as wat jy dink. Ja, dit is onmoontlik om dit te ontsnap in die Afrikaanse kultuur, ja. Maar nou moet ek vir jou sê, Partykeer maar nee. embrace. Wat sê jy? Embrace maar partykeer. Ja, en ook wees eerlik met jouself, want ek is geneig om te sê soos, "Oh, ek hou nie van rugby nie, rugby is soos ek kyk dit regtig nie." Maar toe het ek en Ramon nou die dag gekyk en ek kan nie eers onthou wie gespeel het nie. Ek weet dat ons het gespeel, ek weet nie teen wie ons gespeel het nie. En op 'n stadium toe sê hy net soos ek ken jou nie, want ek staan agter. Ek het al opgestaan, ek het al agter die kant Die standaard Suid-Afrikaanse En ek posisie. Ek skree op daai ouens om net soos oor daai lyn te kom. En ek weet nie hoekom ek so baie omgee oor hierdie nie. Ek doen nie regtig nie. Go Bokke. Jy sê, Maar jy is in die nie verkeerd. oomblik is ek soos ek voel trots. Ek voel soos Ja. hulle doen dit vir meer as net hulle self en is ietsie wat 'n nasie bymekaar bring en ons nie baie daar's nie baie meer wat dit vir ons regtig so seer doen nie. Dis die beauty van dit. As jy Dit dokter is. toe gegaan het, dan sou hulle diagnoseer met bokkoors. Ek sou maar moet gaan kyk, is daar ietsie vir dit? Daar is iets vir dit. Brandewyn. Brandewyn is gevaarlik. Ja. Ja. Veral as jy dit maal met bokkoors, dit doen dinge aan mense. Maak jy Afrikaans. Maak jy baie Afrikaans. Maar dit Trots help, Afrikaans. Ja. Dit Ja. help ook dat jy soos redelik nie Afrikaanse woord nie, competitive in natuur Kompeterend. is. Dankie. So jy kan basically ek Ek is nie This is the pot, this is the pot calling the kettle black. Ja. Maar dis hoekom ek sport love. Ek hou er nie daarvan om te kyk hoe die mense wie die beste in die wêreld is in wat ook al hulle doen. Dit kan bobsledding wees. Ek gee nie om nie. Like, ek wil dit net sien. Ek wil sien hoe die mense wat hulle lewe aan ietsie spesifieks dedicate. Ek wil dit sien. Ek wil kyk. Dit is vermaak. Ons het nou die dag atletiek gekyk, soos van ons Dit was so Fucking lekker. try that. Ja, van ons kyk nie atletiek nie, hy volg dit glad nie en dan ewe skielik hier is hierdie ou, hy, soos jy sê, hy wys sy lewe toe aan 'n spesifieke item. Dis 'n En as jy 'n bietjie besef wat se harde werk in 'n ding ingaan om iets actually soos dit reg te kry, sport bring Goosebumps. almal bymekaar. Dit is 'n feit soos 'n koei. Dit is Dit wys vir my iemand wat Saterdag in die tweede helfte hulle selfoon vasgehou het. Ons waar niemand het En nie rugby na die skerm op die gekyk het rugby, nie. ja. Nee, dit was mal. Die enigste manier hoe mens It says a lot coming from you guys. I really appreciate Ja, it. dis baie Great. cool. Dankie Ja, julle. amazing. Ek weet die enigste manier hoe om ontslae te raak van bokkoors is antibiotika. Antibiotika. Nee, antibiotika. Joostika. Want dit is al hoe jy seker maak jy sit die bokkoors af as Mavazi mana. Lombard. Hy het nou niks geluister wat julle sê nie. Hy het nou gesit en dink toe aan. Joostika nou vir 'n tyd He's lank. been sitting with that one. Luister, jy het nou net soos met my legend soos gat gevat, besef jy? Hy het nou net met my slaaptyd gemors, want ek moet al hierdie uitedit. Hierdie gaan eers volgende week. Ja. O, sorry, by julle rugby gekyk hierdie naweek. Julle kan nie, daar is nie. By julle podcast luister het Tian het dit nog steeds. Hey. Shocking. Ja, Maar dit is baie jy in die cool. editorial position. Hierso. Good effort. Kan ons nie vir Lombard vertrou om hierdie goeders uit te haal nie? Ja, verantwoordelikheidsposisie, editorials position. Nou, ek wil weet volgens wat, wanneer besluit jy wat bly en wat gaan? Want dit voel vir my jy haal al die goeie goed uit. Nee, ek dink persoonlik hy gaan net soos, okay, wat is like socially acceptable en dan so een stapie bo dit. Like hulle kan 'n bietjie risky wees, maar nou nie Wat is die Maar julle- Afrikaanse woord vir Het moet hoor Riskant. wat Vra vir riskant Lombard, is. ek weet nie. Waaghalsig? Oh. Oké. Is dit? Dit is 'n baie mooi Dit woord. klink asof jy honger is. Dit klink soos 'n Nee, ja, ek dink dis hoekom ons 'n cancel Wanneer gaan ons eet? Gulsig. Ek dink is gulsig. Soek jy nog 'n koekie? Ja. Pietie, wanneer braai jy die kinders is bietjie waaghalsig. Ek dink dis hoekom ons 'n cancel counselor of advisor aangestel het. Kan ek net 'n is juis disclaimer oor gee? dit. Hierdie is 'n baie groter verantwoordelikheid as wat ek voor opgesign het. Ek aanvaar nie meer Ek dink julle verantwoordelikheid. julle Jy's op die baie groep. vir Joe Rogan. Ook, ek het en ek dink eintlik julle moet opgesign. balls to the wall, so sit dit net daar buite. Die mense wat ontstel wil wees, wil julle nie Nee, die ek ander wil mense baie mag vir graag hulleself hê hou. 3 van die 4 jokes moet nie daar buite wees. Like I have regrets. Nee, Okay. Like, it's okay to have regrets. Dis snaaks. Ek wil hê julle moet lag. Dit is wat ons kan nie snippets Ja, na dit maar gebruik. ons kan lag en almal lag. Ja, nee. Nee. Ja. Ja, dit is Ek dis dink dis 'n dis moeilike is ding, want die- ek dink die sosiale omgewing wat ons daar buite het is so moeilik vir ons almal wat hier is en ons is redelik divers wat hier sit. Ek dink ek is die mees konservatiewe een hier tussen almal en baie mense sal vir my sê ek is te konservatief, soos my vrou wat hier oorkant die tafel sit. En dan kry jy vir Lombard wat nie so konservatief is nie, maar tog is, en ek dink julle het weer heeltemal 'n ander perspektief op die lewe en op wat ook al, en dis tog vir julle ook snaaks. Maar dan is daar mense wat tussen ons sal sit en glad nie lag nie. So dis 'n tawwe ding, want ons is hier om 'n braaivleisgesprek te hê, maar tog nie Maar behalwe onsself vir in die dit ook moeilikheid te voel ek kry. soos mens moet net nie persoonlik raak nie, mens moet dit altyd in gedagte hou. Soos jy kan nou sê iemand is sensitief, maar ek voel mens moet nie persoonlik raak met iemand en Die ding is En dit is presies hoekom jy ons cancel advisor is. Kan jy op my dit noem? Maar kan jy Nee, okay, of admin dame. Was ons Stepping on a I few toes then. ons gaan daai in bly. Hy gaan in bly. Nee, maar die ding is Hy is oor die fucking lyn nou. Maar ons gaan hom daar sit en almal kan hom sien daar oor die lyn. Ja, ai. Ja. Gaan nou, ja. Jy maak dit interessant, Lombard. Baie Ja, dankie. as mense sensitief is, is hulle seker net homoseksuals. Sien jy, maar Lombard, ek dink honestly almal Ek sal beloof lag dit na is ek dink dit is daar's comedic effect. Jy kan dit net nie Definitely, ek het oordra hier nie. Ja, maar dis obviously not, soos jy's Ja, daai was obviously nou- besig om ernstig te, like, that's an obvious joke. En ek voel ook ons het 'n sosiale verpligting om vir mense wat ontstel te raak deur 'n ou kleinerige grappietjie. Shock hulle tot hulle Soos, oorkom. just, ja, exactly. Dankie. Hier's ons admin lady. Ah! Ek Daar is gaan my speaker nou so. ek is baie bang dat iemand 'n werk verloor omdat ons vir 150 mense probeer educate het. Soos jou cause is nie groot genoeg vir die risk Ons nie. is nou nie Ricky Gervais nie, hoor. Like, we don't have that kind of power No, we don't. Yet. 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 Weet jy wat sal nogals interessant wees? As ons 'n ou se Julius Malema op 'n podcast kan kry. Nee. Wow. Ek dink dit sal. Ek Beste dink ek gaan werk. môre net vir mense invites stuur. Ek dink dis wat ek môre doen. Hy, hoe lyk jou volgende 4 weke? Wil jy World Cup en enigiets anders praat? Ek kan nie wag vir hierdie screenshots nie, want ons gaan dit hier nou kry môre. Ja, asseblief. As jy iemand daar buite ken wat dalk 'n kontroversiële figuur is of 'n Of 'n versiële figuur. Vier, 'n versiële 'n vier. Versiële figuur. Wat is die anti-kontroversieel? Maar ek sê sy Versiële. Nooi hom uit asseblief. Ons wil almal se opinies hê, ons wil deel wees, ons wil almal deel maak. Kom ons Maar het leer. julle Rian se nuwe talkshow gesien? Is eintlik cool. Hy kry iemand in en dan later kry hy soos half 'n surprise guest wat basies die teenoorgestelde is van hierdie persoon. So hy is soos 'n very liberal mens en dan aan die einde dan kry hy so 'n super konservatiewe mens en dan chat hulle basically net met mekaar. So kry hulle Wat altyd Ek dink dis Wat se Lombard Rian en is dit? Tiaan. Rian die talkshow host. Hy was op Jacaranda. Ek weet nie waarom Wow. nog. Nou, daar's drie groot Rians. Dis Hy is Rian groot. Jacaranda, Rian Rian DIY. Rian Nee, nie DIY. En Maar Rian. jy kan dalk hom inkry. Is Rian? Ons kan, we got a contact. Ja, is bietjie ver. Ja, dis hy. Lombard was in Pretoria laasweek, dis ver. Wel. Dis waar. Maar Kan ek vir julle, maak as hulle once, is dit 'n paar met van wie julle praat, once, vra hulle vinnig. Dit sal vinnig gebeur. Rian DIY, as jy ooit na ons podcast luister, asseblief bel aan. En as jy dit doen, nie, stuur ek vir jou môre 'n boodskap in elk geval, voordat hierdie release. Kan ek met julle 'n mooi oomblik deel vandag? So daar's 'n oom wat ons help om soos ons goeders by die huis wat ons nie weet hoe om reg te maak, hier reg te kom maak Dit nie. kan nie wees, nie, Ramon maak Oom, alles. Ah, nee, Ek Ramon glo is nie ook. vandag daar nie. Oom Dennis, en oom Dennis het vir Ramon geleer en die selfvertroue gegee wat hy nou het. En oom Dennis bly in Bella Vista. Oom Dennis het die 3de Mei 70 jaar oud geword. En hy is vandag daarso en ek en Simone is besig om so louetjie te soos bespreek wat se vrae kan ons nou vanaand op die podcast vra en hoe werk die rugby. Nou is ons besig om te praat oor die scrum en Simon sê sy het altyd gewonder hoe werk dit in die klein scrum wat nou nie soos die offisiële scrum is nie. Of wat Ja, is ek ook in die weet klein soos, scrum? wat Ja. noem mens dit? Is Wat dit noem die mens dit? huddle? Ek weet nie. En toe ons weer sien en oom Dennis is besig om so half verby te stap tussen die dak wat hy mee besig is en die buite met die rakke en hy kom in en hy sê dis 'n loskram. So hierdie loskram en daar so is ons drie en ek het nooit gedink ek gaan met oom Dennis Bol chat nie. Hy Letterlik praat so mooi. Letterlik. Hy praat so mooi oor die rugby. En hy is 77, ek tog hy is 50. Hy is nie Anyway. 77 is hy, maar hy is 70. Well, close enough. 70. Hy is Jy het 'n nommer reg gekry. Maar ek moet sê die Kaap gemeenskap oor die algemeen, rugby is 'n passie. Dit is 'n dis 'n leefwyse. Dit is regtig lekker om te sien. Die klub rugby is sterk in die Kaap, in die Wes-Kaap spesifiek. Ek weet nou nie van die Jy ander klink nie. net soos iemand van bo af. Hy is van bo. Ja, Maar ek die is van Kaap. bo af en dis waar my roots is. En dit sal altyd wees. Maar ek moet sê die klub rugby in die Kaap is Wes-Kaap is regtig sterk. En dit is 'n regte liefde, jy is reg. Ja, Dit dis 'n soos passie. Dit is waar mense ja, se dit is weke nie gaan. net 'n hype nie, like dit is 'n ordentlike Dis 'n investment. Dis 'n en dis ook in my opinie veral like want daar is soveel diverse so stand-out players in die span. Ja, dis die beste. Dit almal, die dit is beste. daar's iemand vir almal om aan te cheer wat uit hulle eie kultuur uitkom en dit is regtig soos ek het vir Lia, Lia het vir my Eben se highlights gewys. Toe wys ek vir toe sê ek, check die. Toe wys ek Okay, vir nee, maar net gou-gou. Cheslin Kolbe se Ek weet highlights. gou-gou, yes, ons is besig om Eben se naam so deur te trap hier so vanaand, maar Nee, lig se naam. Jy het nog niks sleg oor Eben gesê. Daar's nog nie een swak woord. Okay, maar ek was besig om te kyk na hoe sy video's wat sy highlights op YouTube, hoe is dit nie illegal wanneer daai Engelse ou wat julle en ek het dit vir Tiana ook aangestuur. Ek was soos, maar hoe is daai Engelse bro wat die ou en kan nie sy naam onthou nie. Owen Farrell. Owen Farrell, hoe is sy tackles illegal wanneer kyk gou-gou net soos hierdie hele 13 minute klip van highlights van Eben en dis eintlik maar al wat hy doen. Dit voel vir my illegal, illegal, illegal. Jy kan nie dit doen, jy kan nie dit doen. Hy kom net weg met alles. Die ding is Eben lyk net scary. Wat hy doen, dit lyk scary, so dit lyk net illegal, maar tegnies is Ek wil net sê die goed wat Eben doen is letterlik 90% van die tyd op sy clips en wat so erg lyk vir iemand van buite af is hy gryp basies die ouens en hou hulle vas. Hy En hy doen niks smile meer vir as hulle. dit nie. Hy dis baie min Eben en dis Luister, hier, Mattia, nee, kyk gou hierso. As ek nou vir Lombard gryp nee, en ek hou hom vas. Is anders dan gryp gou vir my en hou my vas. Nee. Is different. As jy die grootste brog in die vertrek is dit nie alright as jy die klein ouetjies gryp Ja, Ja, maar maar dit almal weet waarvoor hulle opskryf. Dis rugby. I didn't even ruffle your feathers. Jy sit hier. Ek dink ek gaan nie ek moenie nou Ek dink hy's ruffle. Ons begin video's neem van hier. Dis die volgende kompliment na Eben se kant toe. Hy is die Springbok enforcer. Hy is die ou wat manne Dis sy sag job. maak. Maar hy is actually as jy hom vergelyk sien hom met Tabakkies Botha wat 'n verskriklike reputasie het en 'n ongelooflike goeie rugby speler was. Eben kry dit reg om sy meer te beheer tot op die punt waar hy nou gestraf gaan word. So hy letterlik is aggressief en hy maak mense seer en hy slat die manne en hy druk hulle vas en hy gryp hulle en so. Maar dis nooit dat daai gryp en dis handbag stuff. So eintlik sê vir my hy is die ultimate flirt. Ja. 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 Depends on what you define flirt as. So 'n bietjie Flirt met 'n industrial sized Weed eater. brandbestryder tuinslang. Nee, in elk geval. Dit is letterlik die kom wag. Die common theme is in Eben? ons podcast is Ja, is Eben Eben. Etzebeth en net obviously Iemand sy wys dit net package. vir hom asseblief. Sy package. So dit ek dink ons gaan elke episode oor Eben se package praat. Ons doen nog elke keer. Tot dit gefact-check. Ek wil graag hierdie uitfading, ek dink ek wil graag hierdie podcast potgooi afsluit met 'n grappie wat ek mik aan ons cancel advisor. Dat sy dit self kan audit. So Maar dis ons mag dalk die afsluiting net oorneem. net Maar, oorneem. Ja. Maar as dit dis Engelse grappie. Oei, ons gaan dit definitief Dis die oorneem. waarskuwing. Ek weet nie hoekom hy Luister nie mooi. Soos ek So Hoor of jy kan hoor wat hy sê. Dis die wat van daar bo af kom. knock knock. Even me, hy. Knock Who's knock. there? You're delay. You delay. Dankie julle. Lekker aand. Dis waar dit seer is. Waar dit seer is, dis ja, dankie. Dankie. Dankie vir julle. Dankie vir julle. Dit is Dankie. Amazing, julle het 'n Baie X-factor gewees. gebring. Chaotic pret en ek Ja. love it. Baie dankie. julle takeover is dit is 45 keer beter as ons gehoop het dit kan gaan. Beste Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, wanneer release julle ja. hierdie ding ooit? Vir die luisteraars, almal wat saam ons gestiek het tot hier op die einde toe, baie dankie en soos Dok Fafa en Landbou weekliks sê, lekker boer. Van die Neerling is op die 10 stippellyn van Suid-Afrika en kry Frik de Pre, wanneer dit loop dan na Eben Olivier. Eben Olivier die skop vorentoe en Tom Kiernan sien die bal spring verkeerd en Olivier red die bal. Hy gooi van die kant toe na Gys Pitser.